voorreg om weer saam met Leonie van Rensburg van Graffiti Boeken te kan kuier en ons vind uit wat se leesstof sy vandag vir ons saamgebring het. Baie welkom Leonie. Dankie Borre Hendrie en is lekker, dis die September maand, dit is die mooiste maand. Voeltjies vlyf, bloeisels, al die dinge. En die lekkerste is, die skoolvakansie lê om die draai en wag en ek is seker julle begin al, die kinders begin al die dae tel. So met die skoolvakansie wat om die draai is, het ek besluit om vandag te konsentreer op kinderboeke. En Lapa uitgewers, wat die kinders bietjie bederf en ook die ouers se beursie, het 'n hele splinternuwe klomp boeke saamgestel in omnibus formaat. So die van julle wat nie weet wat omnibusse is nie, dit is boeke wat reeds bestaande is, wat uit druk uitgaan of wat hulle besluit het die voorraad is min en dan vat hulle 2 of 3 boeke en hulle sit dit saam in 'n omnibus. So dis 'n wonderlike klomp boeke. So die eerste een wat ek mee gaan afskop is die Reënboograd Maats en Reënboograd Tieners. Die Maats is geskryf deur Marita Snyman en die Tieners geskryf deur Louise van Niekerk. Dis 3-in-1 omnibusse en om net vir jou idee te gee, die omnibusse kost R205, wat uitwerk ongeveer R68 'n boek. Nou ek wil weet waar gaan jy 'n boek kry vir R68. Nou die Reënboograd Maats is die opwindende avonture van Shani en haar maats wat op laerskool is en die tieners is waar Shani nou al bietjie groter is en sy en haar maats het hoop opwinding, pret en natuurlik onder tieners is daar ook liefdesteleurstellings. So dis die Reënboograd Maats en tieners en omnibus 1 en 2 is nou alreeds beskikbaar. Sjoe. Dan die volgende ene wat ons by uitkom vandag. Die volgende ene is Stalmaats Omnibus deur Lise Roo. Dis 'n 5-in-1 en ek gaan ook nou net 'n genoeg om jou lang ure besig te hou. Absoluut. So vir enige kind wat lief is vir perde is hierdie die boek vir jou. En hierdie gaan oor die avonture van Andre en haar maats by die dagbreekryskool. Nou die normale prys van die Stalmaats boekies soos die mamas al by my gekla het is R105 per boek. Hierdie is 5 boeke vir R185. Wow. So dit werk uit R37 die boek. Dis regtig die moeite werd om hierdie boek te koop. So dis die Stalmaats Omnibus. En dan nog 'n omnibus? Nog 'n omnibus. Die volgende een. Nou nie? Ons noem dit die Triple S reeks. En die Triple X is geskryf deur Alet Steenkamp en Narien Alers en dit staan vir selfone, skelms en sjokolade is die eerste boek. Tweede boek is SMS'e, skurke en spinnekoppe en die derde ene is seepiesterre, sokkies en skobbejak. Interessante kombinasies. So die kinders wat sukkel met S moet lees hierdie boeke. Interessante samestelling. En hierdie is die pret en avontuur van Lindy en haar vriendinne en is R200 vir die omnibus. Sjoe, lyk treffend. Volgende een is vir die seentjie, Zakkie Mosterd Omnibus, is 'n 5-in-1 geskryf deur Jaco Jacobs. Nou hierdie is die avonture van Zakkie Mosterd en Zakkie woon in Grenaatstraat en daar is pret, avontuur en natuurlik seentjies kattekwaad. En hierdie is R150 vir die 5 boeke wat vir jou R30 'n boek is. 'N fantastiese waarde vir mamma se beursies. Dan sien ek agent Snoet lê en loer vir my. Ah, my gunsteling agent Snoet deur François Bloemhof met illustrasies deur Alistair Ackerman. Dis 'n 5-in-1. Die van julle wat nog nie vir agent Snoet het nie, ek gaan die boek vir Henry gee dat Henry bietjie vir ons wys. Dis 'n strokiesprent. Dit lyk sommer treffend. Jy kan klaar sien. En hierdie is die avonture van Snoet, agent James Snoet en sy slim Siamese kat Felino. Kan jy sien? Pragtig. Is baie goeie illustrasies. Is fantastiese illustrasies en ek dink veral ook vir kinders wat nie baie lief is vir lees nie, is dit 'n regtige aansporing met die prentjies. En soos ek sê, hy kos R250 wat maar 'n skamele R50 per boek is. Ek onthou die oorspronklike agent Snoet was R135 per eksemplaar. So dis 'n wonderlike waarde vir geld. Dan is laaste ene vir vandag. Laaste enetjie natuurlik weer eens Jaco Jacobs. Jaco Jacobs is so bekend onder die kinders, maar Jaco weet hoe om vir kinders te skryf. Ja. Hierdie is Gevaarlike Lopies en dis kan die doodlyne omnibusse 2-in-1 vir R135 en dit is 2 aksiebelaaide sportstories oor rugby, cricket en alles wat kinders gaan laat naalskou. Leonie, baie dankie vir jou tyd. Dis regtig 'n baie lekker samestelling. Ons gesels volgende week weer. Groot plesier, dankie Henry. So gesels Leonie van Rensburg van Graffiti Boeke.